Halleluja. Ons kyk weer na een dagwoord, ons trek by Sagaria. Sagaria en Maleagi was hierdie week, maar ek denk ons gaan vandag ook net by Sagaria uitkom. Interessant, behalwe vir Jesaja, my boet, my sis, is Sagaria onsaglik profeties oor die komst van Jesus. Dit is eindelijk ongelooflik om te sien vanuit die boek Jesaja en vooral hoofdstuk 53, wat ons kan sien precies hoeveel van die profetie net waar geword het, rondom Jesus. Maar dan ook so'n goeie 5, 6, 7, 8 gedeeltes uit Sagaria, waar het radikaal net praat van hoe Jesus gekom het, wat hy gedoen het, en hoe die woord vervul is. Baie in die vier evangelies sal jy sien, en die woord is vervul. Baie van die woord wat vervul is, kom uit, actually uit Sagaria uit. So ons praat van akkuraatheid, maar ons praat ook van productiviteit. En ek wil sê, die productiviteit, my boet, my sis, is gebaseer op dit wat God vir jou gesê het, wat jy dan so doen. Productiviteit in jou leven, sy definitie is, jou gehoorzaamheid aan God. Productiviteit is nie, hoe iets net daar buitenkant kan groei nie. Hoe jou bezigheid kan groei, dis nie productiviteit nie. Die definitie van jou productiviteit, my productiviteit, Godse productiviteit in sy oë is, jy was productief as jy kon doen precies wat hy gesê het. As jy kon vervul die profetie oor jou leven. As jy kon vervul dit wat Godse begeerte was vir jou leven. As jy dit kon vervul, dan was jy productief. Die productiviteit vanuit hierdie boek gaan oor, hoe productief was Jesus? Hy het alles vervul wat oor hom gespreek is. En daarom was hy productief. Amen. Mag dit jou definitie van productiviteit wees, wat jy nou neergeskryf het. Halleluja. Ek gaan probeer by een skrifgedeelte bly, per hoofdstuk, dan gaan ons ons so'n bietjie deurgaan, so'n 12 gedeeltes. Ach, asseblief man, kom ons skryf het neer. Ek is doodseker, Jura is daar bezig om neer te skryf. Dankie man, my boet. Goed, ons begin by Sagaria 1, vers 3 en 16, een kerngedeeltes wat vir my uitgestaan het. So moet jy dan aan hulle sê, so spreek die Here van die leerskare, keer terug na my, en ek sal na julle terugkeer, sê die Here van die leerskare. Keer terug na my, en ek sal julle na julle terugkeer. Ja, Godse hand is nog steeds daar oor hom. Godse hand is nog steeds oor daar die kind. Maar hy sê, keer terug na my, en ek sal na julle terugkeer. So my boet, my sis, dis God wat hier so staan, en dit is waarna hy kyk. Hy kyk nie, hy kan nie kyk na jou sonde, hy kan nie kyk om te volg in die sonde in. Hy kyk hierna toe, maar sy hand, terwyl jy daar wegloop, wegloop in angst, wegloop in vrees, wegloop in stress, praat nie van het wegloop en hier steel jy iets, of daar is jy totaal in echt breek nie. Ek praat van wanneer jy wegloop in vrees, wanneer jy wegloop in angst, wanneer jy wegloop in daar die goeikies, wanneer jy wegloop in jou redenasies van hoe goeikies moet wees en hoe goeikies nie moet wees nie. Godse hand is nog steeds daar. Die skrif sê in Jesaja, sy hand is nie te kort om te help nie. Sy hand is nog altyd deur sy genade hier oor jou. Maar hy sê, keer terug na my, so dat ek kan terugkeer na jou. Dis wat God wil doen. Hallo? So, my boet, my sis, en dan as jy gaan, God gaan nie in die richting gaan nie, want sy hand gaan daar wees. Sy hand gaan daar wees oor jou. Sy beskerming sal daar wees, maar hy sê, keer terug tot my, so dat ek na jou kan terugkeer, so dat ons een intieme verhouding kan hê. Amen. Kom ons sê, God sê, keer terug na my, en ek sal na julle terugkeer. Nou interessant, rondom productiviteit, gaan het oor die huis van God, gaan het oor God wat wil woon. As God sê, ons gaan productief wees, dan beteken het, God bedoel bezigheid, en bezigheid is om vir hom een woning te bou. Bezigheid is om vir hom een woning te bou. Bezigheid is om sy droom te vervul. En sy droom is, soveel meer as hemel. Sy droom is,
om tussen mij en jou te kan woon, dat die nasie sy woning sal wees, die nieuwe Jerusalem, die berg Sion. Dit is Godse droom. Ons sien in vers 16, dit is nog deel van die eerste gedeelte. Daarom, so sê die Heere, ek wend my met ontferming tot Jerusalem. God draai om na jou toe, tot Jerusalem. My huis sal daarin gebouw word. My huis sal daarin gebouw word. God sê, my definitie van een woning sal plaasvind met jou. As jy terugkeer tot hom en hy tot jou, en hier gaan iets gebeur met jou leven, dan gaan die strategie wees dat hy met jou iets bou waar hy welkom sal wees. Waar hy welkom sal wees morgen in jou leven. Wanneer jy morgen kies, dat God sal welkom wees en nie jou eie opinie nie. Wanneer God sal welkom wees en nie die stress nie. Wanneer God sal welkom wees en nie die vingerkie wat iewers heen kan wys nie. Maar dat God sal welkom wees. Kom ons sê, God wil welkom wees met my. Halleluja, dit is die eerste gedeelte, tweede een, hoofdstuk 2 vers 10 en 11. Ons ken die gedeelte actually, daar van vers 5, wat God sê, ek sal een vierige muur rondom hom wees, met heerlijkheid daar binnen. Sy skoonheid sal daar binnen wees. God wil een vuur rondom jou plaas, hoekom? Om dit wat jou wil verteer, uit te hou, om die sonde uit te hou, om die vijand uit te hou, dat die vrees van elke ding, wat na by jou wil kom, op die persoon, op die gemors sal kom. Dat wanneer die oude duivel klomp rabbies op jou wil gooi om jou leven te vernietig, dan sal daar vrees op hom wees. Want rondom jou is daar een vuur. Rondom jou is daar een vuur. En binnen die vuur is God bezig met sy agenda. Rondom jou sit God een vuur, sodat die vijand nie nabij kan kom. Dit is wanneer jy terugkeer tot God en hy tot jou terugkeer. Dan kom God en hy sit een vuur om jou. Sodat in die plek daar een fokus kan wees op sy agenda. En wat is sy agenda? Die mooiheid, die heerlijkheid van God wat wil manifesteer. God wat jou leven mooi wil maak. God wat jou leven mooi wil maak. Die wet bring die dood as ek die wet volg sonder die Heilige Gees. Die woord sonder die Gees is die dood. Maar die Heilige Gees, God is een verterende vuur, die Heilige Gees, recht rondom jou, wil God een lijn trek en sê, het is een muur van vuur. Kom ons sê, een muur van vuur om my. Wat sê hy dan in vers 10? Jubel en wees blij, want kyk, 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 ek kom om in jou midde te woon, spreek die Heere. Wat sê God, want elke keer hoeveel, honderde kere, die profete, is die skrif, kyk, wat beteken dit, die profete, die profetiese woord, wanneer jy die woord vat, wanneer jy met die woord omgaan, en bezig is met die woord, jy hou jouself bezig met die woord van God, God sê, kyk, dit beteken, maak jou oë oop, kyk verder, kyk dieper, kyk en kry insig, daar is een kyk van insig wat God vir jou wil gee. En wat is die insig wat hy wil hee, jy moet sien? Want dit beteken, jy sien baie dinge en God is bewus daarvan dat jy baie dinge sien. Baie dinge sien wat vir jou kan maak. Jy kyk na morgen se dag en jy gaan maar net aangaan. Eindelijk is dit aankarring. Aankarring is wanneer ek nie in Godse woord vir my vir morgen hardloop nie. Daar gaan ek maar net aankarring. En God sê, kyk, kyk dieper. Daar is kwaliteit wat ek in morgen wil sit. Kyk dieper, daar is kwaliteit wat ek in volgende week vir jou wil sit. Dat jy kwaliteit leven kan hê, kwaliteit verhoudinge kan hê. Maar vir dit, keer terug tot my, dat ek na jou kan terugkeer, dat hy meer van vuur om jou sal wees, en ek my huis in jou midde bou. En in die plek, kyk, wees excited, wees opgewonde. Wees opgewonde, hoekom sal God so sê? Hoekom sal God so sê? Want hy is opgewonde. Kry jou hart waar my hart is. Kom ons doen hierdie ding saam. God sal nie van jou verwag om opgewonde te wees as hy nie is nie.
Hij zal niet van jou verwachten om opgewonden te wees als hij is. Is ons met elkaar? Jouw pa in die hemel is opgewonden. Jouw vader is opgewonden. Jezus, jouw koning is opgewonden. Oor vader se agenda. Heilige Geest is opgewonden om dit een realiteit te maken. Alles wat Jezus gesê het, die voorbeeld wat hij gestel het, jouw focus te krijgen op een plek, dat jij kan kijken, dat jij kan zien. Godse agenda, wat hij met jou het. Wanneer jij dan al die andere goedjes beleef of dier het gaan, verstaan het, ergens is ek nie bezig om te kijken. Want als ik kijk in Godse agenda zien, dan zal daar een jubel in mij wees. Dan zal daar een juig in mij wees. Ja, ons gaan hier verschillende fases. Ja, ons gaan hier verschillende situaties. Zelfs in een lichaam, in iemands lichaam kan jij zekere wanbalans of goedjes beleef. Maar ergens moet ik mijzelf kan, ik wil zeggen, commit om te kijken. Om te zeggen, ik wil dieper. Ik wil dieper kijken. Jubel en wees blij, want kijk, als je niet kijkt, nie, gaan je niet kan jubel. Nie. Jubel en wees blij, want kijk, ik kom om in jou midden te woon. Wees opgewonden, want ik kom. En wanneer ik bij jou kom, wil ik wat zien? Wil ik zien dat jij is opgewonden om mij te ontvangen? Jij is opgewonden om mij te ontvangen. Jij zit niet met vrees, want jij gloeit, jij gaat iets anders te ontvangen. Van een of ander iets. Je omstandigheden gaan op jou val. Wat jij morgen gaan ontvangen, is al die problemen, is al die uitdagingen. Dit is wat jij morgen gaan ontvangen. Nee. Wees opgewonden, want morgen wil ek jy, moet jij mij ontvangen. Is dit niet Openbaring 3:20 voor die kerk? Niet voor die mens wat niet kind van God is, maar voor die kerk. God praat met die kerk. Met die 7 gemeentes praat hij. Waar hij zegt: kijk, ik sta bij die deur en ik klop. Als iemand mijn stem hoort, zal ik oop. En oopmaak, zal ik inkom. Nie as hy een klop hoor nie. Te veel hoor, ons het een klop en ons maak niet oop. En as het ander gogas vir die ander kant staan, ander kant van die deur. Gaan ons maar net aan met die lewe. En gaan ons maar net aan met die lewe, beteken ons maak maar net die deur oop as ons een klop hoor. As jy klop hoor, en die stem hoor aan die ander kant van die deur. As jy die klop hoor, ek staan bij die deur en ek klop. Als jij niet die klop hoor nie, maar als jij die stem hoor en oopmaak. Kijk dieper als die klop. Kijk voorbij die klop. Maak niks oop als jy klop hoor nie. Maar kijk dieper. Wie is aan die andere kant? Wrong address, sorry. Jy wil nie wees blij. Want kijk, ek kom in jou midden te woon in vers 11... En baie nasies sal hulle in die dag by die Here aansluit en hulle sal my tot een volk wees en ek sal in jou midde woon. En ek sal in jou midde woon. God bevestig net weer, wat is sy agenda, man? Wat is die vlak van productiviteit? As jy werk in jou leven wat jy bou, jou verhoudinge wat jy bou, morgen wat jy gaan bou is zodat God in jou midde kan woon. Ek sal by my volk woon. Die vraag is, gaan jy saamwerk met Godse agenda? Dan sal jy productief wees, ja. Wat jy ook al doen, daar waar jy dit doen, doen het asof vir die Here. En jy is bezig met Godse agenda. Dit wat jy doen, wat God sê, ja. Kies, ek gaan nie meer reën nie, ek gaan dit asof vir die Here doen. Ek gaan een jubel in my hê. Ek gaan soms so tussen die Here in tale bid doen. En focus, ek gaan die gedachte gevangen neem tot gehoorsaamheid in Christus. Ek gaan die skansmuur afbreek. Want ek wil Godse huis bou. So al die skans meer, alles wat ek gebou het om my met al die idees en al die goeikies, ek wil die skans meer afbreek wat staan tegen dit wat God wil bou. Jy kan nie bou terwyl daar 'n ander stuk ding daar staan, wat ek hier in my kop gebou het, of hier in my hart gebou het. Daar waar ek een of ander fake ding gebou het, Sondag, als ik in hierdie kar klim, wat se gif kom uit mijn mond uit. Nie oor die diens nie, ek praat net oor dit wat daar binnen leef. Nee, mag ons nie leer om feit te wees nie, in Jesus naam. Amen. Volgende 1, hoofdstuk 3, vers 7, net vers 7. So sê die Heere van die leerskare, as jy in my weë wandel,
En als jij mij verondering onderhoudt, dan zal jij mijn huis bestuur, zowel als mijn voorhoven bewaak. En ik zal jou vrije toegang geven. Vrije toegang verleen onder diegene wat hier staan. Die wat samen met mij wandel. Jy sal een vrijheid hee, daar sal een oop hemel wees. Daar sal een oop hemel wees. Daar sal een vrije toegang wees tot God. Daar sal een vrije toegang wees tot sy huis, tot sy agenda. Daar sal een vrije toegang wees om te verstaan hoe om productief te wees. Whatever resources you need, it will be there. Wat er wysheid jy ook al nodig het, dit sal daar wees. Wat er kennis verder moet gebeur in jou, dit sal daar wees. Wat er praktische hulp daar vir jou moet wees, dit sal daar wees. Dat sal een vrije toegang wees. Tot alles wat vanaf God komt. Alle seëninge, alle hulp wat beschikbaar is, vanuit die hemel sal daar wees. As jy in my weë wandel, as jy dan die pad gaan, jy het ons teruggekeer na my en ek na jou. As jy daar kies, daar die pad, as ek hierdie die pad kies van die woord, hoe meer ek die pad kies van die woord, hoe meer sal dit wees daar wat God vir my lewe het. Amen. Waar? In sy huis. Want jy kom met sy agenda. En as jy in sy agenda gaan staan, as jy met sy agenda gaan staan, sy blueprint, sy architectplanne, waar hy die ingenieur is, waar hy die architect is, quantity, surveyor, quality, surveyor, al die goedjies, waar hy daarin is, in daar die plek, as jy my toelaat om al dit te wees, dan gaan jy vrye toegang hê. Jy gaan vrye toegang hê. Mag dit so wees in Jesus naam. Amen. Dan hoofdstuk 4, volgende ene. Vers wat ons allemaal ken. Hoofdstuk 4, vers 6. En hy antwoord en sê vir my. Die woord van die Here is so aan sê die Babel. Nie deur krag of deur geweld, maar deur my gees sê die Here. Wie is jy, Grootberg? Die sal een gelykte word. Onder die uitroepen van genade, genade. Onder die uitroepen van genade, genade. Nie deur krag of deur geweld, maar deur my gees. En as jy deur Godse gees sal wandel, God sê, vergeet van jou eie krag, vergeet van jou inspanning, vergeet van daai goed wat jou sommer net moeg maak. Maar as jy deur, wat sal gebeur as jy deur Godse gees wandel, as Godse gees in jou werk, as Godse gees deur jou werk, die gees van God sal jou versterk. Die gees van God sal jou versterk. Sal die gees van God jou moeg maak. Gaan die Heilige Gees jou aspris moeg maak. Nee. Dit beteken nie, ons mag nooit moeg wees nie. Dis nie wat ek sê nie. Maar ek praat van 'n sielsmoeg. Ek praat van 'n sielsmoegheid wat nie daar sal wees nie. As ek nie kies my, deur my krag, deur 'n geweld. Dit wil sê, daai geweld beteken nie soos 'n maak dood nie. Ek praat van 'n inspanning wat eintlik nie, wat onbeheerst is. Geweld het te doen met 'n inspanning wat jy gee, maar daar is nie beheer nie. Daai ding het oorgeneem. Daai ding het oorgeneem by jou. Mag dit nie so wees nie. Maar deur my gees, sê die Here, waar my gees jou beheer, waar my gees se krag, waar my gees se energie, daar is. Dan as jy so staan, dan gaan jy vir die intimidatie sê, vir die uitdaging sê, wie is jy? Onthou, wie het ook so gesê? David, vir Goliath, hey, hoe durf jy? Waar krijg jy die guts om te dink jy kan teen ons kom? Hoe durf jy teen die slagorders van God kom? So moet jy die goedjies wat teen jou kom, die intimidatie, die versoekinge, daai ding wat jy vandag 'n keuse neem in jou hart, en môre kom daai versoeking om weer terug te val, in rabbies, wat jy jou vuil grap vertel, nie een van ons ouens hierso vertel vuil grap, nie dit verstaan ek, maar voordat die mense lag vir hy vuil grap, lag die duivel vir jou, want jy is die sakker, wat hy so kan spoeg, in enige richting, jy is die sakker, nee, ek praat nou nie van een van julle nie, ek praat nou van ander mense. Maar wat ek sê, my broer, my sis, mag die Here jou wysheid gee, mag die Here my wysheid gee.
Maar wanneer ons dier die geest geleid wordt, dan is ons omstandighede, dan is die uitdaging. Wie is jij? Jouw berg van intimidatie. Wie is jij? Hierdie berg. Jy sal gelijk word. Jy sal vir my pad word om oor te loop. Voor mij zal jij gelijk te word. Hallo? Dat is berge. Jy moet my sis, ons het gepraat oor hoe hanteer jy die berge in jou leven. Dat is berge wat jy moet opklim, want daar gaan jy God ontmoet. Dat is berge wat jy saam met die vijand kan opklim, om daar so klom vrot versoekinge te kry. Dat is berge wat in die see gewerk moet word. Dat is berge wat een gelijkte moet word. Dat is berge wat jy moet ophardloop, waar God daarboven jou een perspektief gee, soos Habakuk gesê. Hallo, dat is berge wat jy moet onthou rondom Jerusalem, wat soos die berge daar so omring God sy eie, soos wat die berge Jerusalem omring. Hallo. Wie is jy groot berg, voor sê die Babel sal jy gelijk te word? Onder uitroepen van wat? Uitroepen van, wow, jy is great. Nee, uitroepen van genade, genade. Wat is genade? In staatstelling. Oor die uitroep wat oor jou is van, God stel jou in staat, God stel jou in staat. Dis genade. Onder die uitroep van, God het om in staat gestel, God het om in staat gestel, dat hy berge gelijk te geword het, wat voor jou lê. Ons praat van productiviteit. Hoe kan jy productief wees? Hoofdstuk 4, vers 9 en 10. Dis die volgende een. Die hande met die fundament van hierdie huis geleid. Wie is hy? God se huis. Onthou, ons is met God se agenda bezig. Een woning vir God. Sy hande sal het voltooi. Dan sê jy weer dat die Heere van die Heerskare my gestuur het. Want wie verag die dag van klein dinge? Wie verag die dag van klein dinge? My boet, my sis, laat ons nie vir hy groot goed eers gaan nie. Wie verag die dag van 5 broodjies en 2 visies? Verag jy wat jy daar het. Here, 5 broodjies, 2 visies. Ek wonder wat jy daar 5000 gedink. Ek dink daar was dalk so 1 of 2. Wat gedink het, is hulle nou belaglik? Kyk wat bring hulle na Jesus. Ek bedoel, hoe stupid wil jy wees? Jy weet, hy wil hê 5000 moet gevoed word en hulle gee vir hom 5 broodjies en 2 visies. Wat is daai ou? Wie is jy wat so ou gebedjie bid? Wie is jy wat ou dingetjie sê, jy staan in geloof vir dit? En boetman en sis, nie sis man nie, boetman en sis, whatever. Ja, hulle kan dink en kan kyk, ek bedoel, hoe belaglik. Wie verag die dag van klein dinge? Daar wat die man nou maar hier so op die plaas een kakiebos uittrek, wie verag die dag? Terwyl hy daar staan en bid, moet ek jou ons uitdag, van ons hierdie plek recht kry. Sê jy bid, dat hier so op hierdie stuk grond, gaan nasies beïnvloed word, gaan kie persoon uit die nasies kom, en hulle gaan een impak, gaan in hulle leven kom, daar gaan die teenwoordigheid van die Heilige Gees wees, wanneer die skole kom, wanneer die sportie gaan gebeur, wanneer die Christenskole gevestig word, daar gaan nation changers will be developed in this place, on this place, en elke stuk vuilgoed gaan uit hulle leven uitgetrek word. Amen. Wie verag daar die dag van een kakiebos wat uitgetrek word? Mag ons groot word? Met maturity. Maturity is, want hoe meer mature jy is, hoe meer eenvoudig word die dinge. Hoe immature jy is, hoe meer complex is die lewe. Maar hoe meer jy volwassen word, hoe meer eenvoudig, en is daar mooiheid en eenvoudigheid. There is beauty in simplicity. Amen. Daai man wat weet van gesag, wat sê hy vir Jesus? Ek is een man wat weet van gesag. Ek weet hoe om onder gesag te staan en ek weet hoe om te sê en dit gebeur. Simplicity. Here, al wat nodig is, is jy kan net een eenvoudige woord spreek en my knecht sal gezond wees. Net een eenvoudige woord spreek en my knecht sal gezond wees. Mag God daar die orde in jou leven bring. Mag jy God toelaat om so'n orde in jou leven te bring, dat jy sal kan sê, ek verstaan die eenvoudigheid van orde. 1 plus 1 is 2. Klaar. Daarom, Here, sê net 1 plus 1. En het gaan 2 wees daar by die huis.
Hy gaan gezond wees daar by die huis. Jy hoef nie eens te kom nie. Maar God my en jou volwassen maak. Maar as daar issues is, raak het complex. As jy met iemand fight in jou hart, of goedjies regverdig in jou hart, of, dan, dit, dan raak jy leven complex. En God soek dit nie vir jou nie. Amen. Dit was hoofstuk 4 vers 9 en 10. Die volgende een, hoofstuk 6 vers 12 en 13. Hy sê vir hom, so spreek die Heer van die leerskare, kyk, weer eens kyk, iemand moet bykie al die profete deurlees en kyk hoeveel keer staan daar, kyk. Ja. Kyk, daar kom een man, wie sy naam is Spruit. Wat beteken dit? Daar sal groei, die groei sal vanuit hom kom. Growth will be from him. Want vanuit hom sal die nasies gebore word, vanuit hom sal die kerk gebore word, vanuit hom sal die lewe kom, hy is die fontein van lewende water, vanuit hom sal alles kom, sê die skrif nie, uit hom, deur hom, tot hom is alle dinge, syne is die heerlikheid tot in ewigheid, sê hy in Romeine, Paulus. So wat sê ons? Hallo? Goeiedag. Wat sê ons? God sê, kyk, daar kom een man, onthou wat ons gesê het, daar die kyk in die Amplified, wat sê hy? Behold the man. Wie onthou? Look at the man. Watch the man. Keep inside the man. Behold the man is worship. Look at the man. Ja, hy is daar. In die praktijk, hy is daar. Look at the man. Watch the man. Vir die skielike beweging, wat God wil doen in jou leven. Dit is nie net van, kyk na die man, watch the man, dit wil sê, maak jou oor recht. Keep inside the man, dier al jou processe, wat jy gaan, dier al jou situasies, wat jy gaan, hou hom in sig, dat jy kan gaan, waar hy beweeg. Want hou die vier facette, kyk in die Amplified, God sê, so, focus op hom, hoekom? Hy sal die tempel van die Here bou. Want hy sal die tempel van die Here bou. Ach, hoe is hier die woord vervul? Petrus, wie is ek? Hy is die Christus, die Seun van die lewende God. Op die openbaring sal ek my kerk bou. Ek sal my kerk bou en die and the gates of hell will not overcome. Niet. Maak jy saak, wat teen jou kom staan, wanneer jy saam met God se agenda, saam met God as medewerkers van God, sy kerk bou, sy koninkryk bou. Sy kerk bou. Wat ook al kom, dit sal breek. Jy sal nie sukkel om die hek stikkend te slaan nie. Daai goed met die grendels uit die hel uit, wat teen jou wil kom staan, dit sal oopbreek. Gaan jy die grendels oopbreek? Nee. Jy gaan nader kom, hy gaan oopgaan. Hy gaan voor jou oopbreek, want jy gaan deurstap met Godse wil. Lewe kan baie meer eenvoudig wees, as om te sukkel om die grendels van die deure stikkend te probeer kap. Dit is produktiviteit. Dit is die type van produktiviteit. Daar is nie tyd om te skarring, karring, karring aan hierdie deure met hierdie grendels uit die hel uit. Julle is, ek weet, daar is een predikant, daar is ook maar twee van hulle, maar focus maar hier. Is julle met my? Kom en sê, ek gaan nie sukkel met kettings. God soek een sekere produktiviteit. Ja, hy sal die tempel van die Here bou, vers 13. Ja, hy sal die tempel van die Here bou. Interessant. As iemand sê, dit gaan gebeur, ja, dit sal gebeur. Hoekom? Want jy gaan dit nie noodwendig glo net nie. So dit word benadruk. Ons gaan allemaal na die tyd op Laurens se rekening gaan ons allemaal cappuccino's kry. Ja, ons gaan na die tyd cappuccino's kry. Soos in amper, dit klink ongelooflik. Maar ja, dit gaan so gebeur. Wat sê ons vir mekaar? God benadruk dit. Dit gaan regtig gebeur. Jesus gaan sy kerk bou. Hy gaan die tempel, wie is die tempel? Die Vader se tempel. Our Father's home gonna be built by Jesus Christ. Want wie, wat gaan die huis wees? Wat gaan die woning wees?
sy kerk. Hy bou die kerk en die kerk present hy tot God en sê, Vader, hier is die woning. En Vader sê, hier is jou bruid. Interessant. Vader sê, die kerk behoort aan jou. Die seun sê, Vader, dit behoort aan u. Hierdie kerk wat ek gebou het, ek gee dit as u woning. Vader sê, hierdie kerk wat jy gebou het, gee ek vir jou as bruid. Awesome. Awesome. Amen. Ja man. Die tempel sal hy bou en hy sal majesteit verkry. Wat is majesteit? That beautiful authority. Majesteit het te doen met hierdie koning wat inkom, maar daar is so skoonheid, daar is so glans rondom hierdie koning. That's majesty. Majesty is, jy bewonder hierdie gesag, jy bewonder, jy is aangegryp, jy is gearresteer, hierdie skoonheid, die grootheid, die aantrekkelijkheid wil ek amper sê, van hierdie koning en die wow, wat rondom hom is. Die skrif sê, dat God sê, hy gaan die kerk bou, maar daar sal 'n wow rondom hom wees. Amen. Hy sal sit en hy sal heers op sy troon. Daar sal nie 'n geveg wees nie. Soos wat hy kom, hy sal sit op die troon en wat hy sê, gebeur. Wat hy sê, gebeur. Daar sê ons is met mekaar. Is julle nog hier? Hoofstuk 8. Want uit hierso moest ek nou skelm wees in vers 3, 8, 9 en 13 ingooi. Soma as 1. Hoofstuk 8 vers 3. So sê die Here, ek keer terug na Sion. Hoekom? Want God glo ons nou, jy teruggekeer na hom. Ek keer terug na Sion, dis die plek waar hy alleen geëer word. En sal midde in Jerusalem woon. Jerusalem, die woonplek van vrede. Die woonplek waar jy veilig is. Ek sal midde in Jerusalem woon. Jerusalem sal genoem word die stad van trou, waar getrouheid is. Die berg van Here is van die leerskale, die heilige berg. Die stad van trou. Wat is trou? Dus jy kan iemand vertrou. Waar jy kan vertrou, daar is veiligheid. Waar jy kan vertrou, daar is veiligheid. Ek kom, sê die Here, na Sion, die plek waar ek alleen geloof word. Die plek waar ek alleen geëer word. En ek sal woon in Jerusalem, die plek van trou. Ek sal woon in Jerusalem, die plek waar jy veilig kan wees. Die plek waar jy veilig sal wees, by my. Dis waar ek woon. Hoeveel keer vanuit Sagaria praat het van woon, bou, my huis, my tempel. Ek kom woon, ek woon in julle midde, ek wil kom woon in julle midde. Wees opgewonde daaroor. Omtrent elke hoofstuk, hoeveel keer... Dis productiviteit, wanneer jy bezig is om Vader sy woning te bou. Vers 8b, sê, dan sal hulle vir my 'n volk wees, en ek sal vir hulle 'n God wees, in trou en geregtigheid, so sal dit wees. Vers 9a, dit beteken die eerste gedeelte, laat julle hande sterk wees, julle wat in hierdie dag sulke woorde gehoor het, in die mond van die profete. Laat julle hande sterk wees. Wanneer jy Godse woord hoor, moet dit jou sterk maak. Come on. Wanneer jy Godse woorde hoor, moet dit jou hande sterk maak. Dit moet jou hande sterk maak, wanneer jy Godse woord hoor. Jy moet nie te veel, deur die gees van godsdienst, en die gees te mond van veroordeling, lees jy die woord, en jou hande raak meer slap. Wie was al daar? Ek was al daar. Want jy hoor om deur die gees van veroordeling, die gees van godsdienstigheid, en ja, jy voel soms 'n bietjie meer moeg. Dit is net so 1 keer uit 1000, daar sê. Maar wanneer jy sy woord vat, moet dit jou versterk. Wanneer jy die woorde hoor, julle wat hierdie woorde gehoor het, laat julle hande sterk wees, om wat te doen, om te bou. Om te bou. 13b, tweede gedeelte. Dat julle 'n seën kan wees, wees nie bevrees nie, laat julle hande sterk wees. Vers 15 selfs ook, wees nie bevrees nie.
want julle sal goed, want God gaan goed doen aan julle. Maar hy sê, laat julle 'n seën kan wees. Wees nie bevrees nie, laat julle hande sterk wees. Hoe gaan jy 'n seën wees, as jy Vader se woning bou, waar ander mense veilig kan wees, waar hulle sy seën ontvang, waar hulle sy teenwoordigheid kan beleef, waar hulle sy hart kan sien, waar hulle die seëning van God uit sy hart kan ontvang, deur sy hande, kan ontvang. So gaan julle 'n blessing wees, so gaan jy 'n seën wees vir die nasies wat gaan kom. Wanneer jy bly in my agenda en produktief is saam met my, met dit wat ek wil doen, dan sal jy 'n seën wees. God het jou geroep om 'n blessing te wees. Kom ons sê, I'm called to be a blessing. Die seëninge van God gaan, daar waar jy gaan in sy naam. Waar jy gaan in sy naam en met jou hande iets doen, met jou mond iets sê, met jou hart in iets jouself sit, daar gaan 'n blessing wees. Kom ons sê, daar waar ek gaan, sal daar 'n seën wees. Wanneer jy so met God se agenda besig is, produktiwiteit, wanneer jy produktief is, met sy wil, dan sal die seëninge van God daar is, wees, laat het so wees. Dan, hoofstuk 8, vers 16, 21, 22, 23. Is die volgende een. Hoofstuk 8, wat sê vers 16. Dit is die dinge wat julle moet doen. Wat moet julle doen? Spreek. Almal sê praat. Praat, spreek die waarheid met mekaar. Beoefen waarheid. Jy moet oefen om waarheid te praat. Wat beteken dit? Jy is 'n liegbek. Nee, dis nie dat jy nou wil cheat in 'n klomp lewe. Die goed wat jy praat, is praat wat God sê oor wie jy is. Praat wat God sê oor ander mense. Jy moet kan sê wat God sê oor mense, wat God sê oor jouself. Beoefen, oefen jouself om te sê wat God sê oor jou lewe, oor jou verhoudinge, oor jou situasies, oor jou omstandighede, oor jou sukses, oor jou mislukkings. Oor die verhoudinge wat van familie om jou, oor die verhoudinge van jou geestelike familie, oor dit wat in die land aangaan. Daar is baie ons wat baie goed praat, sit hom in die koerant en dan glo die mense dit. Maak nie saak wat jy gesê het, hoeveel ouens was dit so, en sê in Jesus naam gaan dit nie meer so wees. Al hoe meer, profeties in die eindtyd, gaan die kerk, die ware kerk, oefen om te praat wat God praat. Oefen om waarheid te praat. Maar jy praat met jouself. Hy het in sy hart gesê. Hoeveel keer staan dit in die skrif? Hy het in sy hart gesê. My broer, my sis, en dis waar jy partykeer die grootste klomp twak kan praat. Is wanneer jy in jou hart, wat jy jouself toelaat om enige iets te sê. Jy kan in jou hart enige iets dink. Jy kan in jou hart, nee, bewaar jou hart. Meer as enige iets anders. Want daar is die oorspronge van die lewe, sê die skrif. Bewaar jou hart, want is die mees misleidendste jou hart. Waar jou skat is, daar sal jou hart wees. Jy kan die keuse maak. Maar jy gaan moet oefen. Hoe werk oefen? Klik het die klik en jy skryf matriek. Maar dit ruim. Ok. Daar is nie een klik het die klik en jy skryf matriek nie. Jy gaan 'n paar oefeningkies moet doen. Jy gaan 'n paar wiskunde sommetjies moet doen. Jy gaan 'n bietjie moet oefen om te sit met dissipline. Dit gaan nie net outomaties. Jy gaan nie net outomaties die waarheid glo nie. Jy gaan nie net outomaties in jou hart die waarheid praat nie. Jy het 'n opdrag om te oefen. Moet dan nie moedeloos raak. As daar soveel keer partykeer goedjies is wat jy praat wat nie reg is nie. Maar oefen jouself. Oefen jouself. Ons is met mekaar. Kom ons sê, ek gaan oefen. Om die waarheid te praat. Spreek die waarheid met mekaar. Die ergste van alles is met mekaar. Jy moet oefen om die woord te praat. Jy moet oefen met mekaar om te sê wat God sê. Oefen. Ek dink die Here wil in hierdie tyd dit en dat en dat doen. Weet jy, God is so groot, want dit en dat en dat. Dis daai ding van die getuienisse, die profetiese insig. Dit waaroor jy opgewonde is. Dit wat jy van God praat, net omdat jy lief is vir hom.
Dit wat jy van God praat, net omdat jy daarvan hou. Omdat jy lief is vir die waarheid. Omdat jy lief is vir die waarheid, wil jy dit meer praat. Beoefen waarheid in 'n regspraak van vrede in julle poorte. 'N regspraak om mense te veroordeel. 'N vinger om mense te veroordeel. 'n regspraak. Dit is reg, dit is verkeerd. So jy is daar en jy is daar. Nee, met wat ook al jy praat, 'n regspraak, dit wat reg is, is die boodskap van verzoening. 2 Korintiërs 5, né? God het aan ons die boodskap van verzoening gegee, the ministry of reconciliation. So wanneer jy regspraak inbring, wanneer jy met gesag praat, so jy praat waarheid, maar jy praat met gezag. Bring die regspraak. Dit wil sê, you bring authority. Jy praat met gezag. Wanneer jy praat, gaan dinge links en gaan ander dinge rechts. Dis dit. Wanneer jy praat, is dit waarheid wat vry maak. Maar wanneer jy praat, gaan sekere dinge links en gaan ander dinge rechts. Is ons hier? Hallo? Laat het so wees. Vers 21, 22, 23. Inwoners van die een stad sal gaan na die ander en sê, as jy dit verstaan, gaan jy praat, en selfs van die een stad gaan ons na die ander stad toe gaan, en sê, kom, kom, laat ons heen gaan om die aangezicht van die Here, om genade te smeek, en die Here van die leerskare te soek, ek wil ook gaan. So ek gaan nie vir mense sê wat moet doen nie, sê ek gaan dit doen, kom en doen dit saam met my. Ek gaan dit doen, kom saam met my, kom ons soek die Here. Kom ons wees ernstig om ons nonsens te los. Mag dit so wees. So sal dan baie volke, magtige nasies kom om die Here van die leerskare te soek en die aangezicht van die Here om genade te spreek, te smeek. Here, help ons. Genade te smeek is, Here, stel ons in staat. As U ons nie in staat stel nie, gaan ons dit nie kan doen nie. Help ons, Here. Amen. Is ons met mekaar. En dan vers 23, die laaste gedeelte. Ons wil met julle saam gaan, my broer, my sis, as jy dan so regtig leef, wat gaan hulle sê? Ons wil met julle saam gaan, want, ons het gehoor dat God met julle is. Daai man moet saam gaan, hoekom? Daai mense om jou moet saam gaan, want hulle kan sien, God is met jou. Ons het gehoor, maar ons het selfs van ander ook gehoor, mense praat van jou. Ja, och, daar is goeikies wat mense sal praat, om, so dat jy moedeloos kan word, wat hulle nonsens sal praat. Maar jy moet kan hoor en reageer op die feit dat mense kan sê, God is met jou. God is met jou. Omdat jy so oulik is, nee. Omdat God so genadige God is. En jy hom respekteer en eer. Ten spyte van jou foute. Dat jy hom soek en hom genade smeek. Want daar is foute in ons lewe, man. Daarom het ek met intensiteit dit is smeek. Smeek is nie kerm nie. Smeek beteken intensiteit wat ek in my gebed in sê. Ek sit 'n erns in dit, ek sit 'n fokus in dit in. Dis wat ek doen. En wanneer ek dit kan doen, en ek soek God, dit beteken nie, jy het altyd God gevind in dit nie. Hoekom moet jy hom soek? Want hy is nie sommer net klikketie-klik daar nie. Maar wanneer jy God se aangezicht soek, en mense sien, jy soek die Here, ten spyte van goedjies. Wanneer hulle sien, daar is 'n intensiteit in jou gebed, 'n smeeking. Om te sê, ek wil nie net status quo, ek wil nie net aangaan nie, ek wil nie aankarring nie. Wanneer hulle dit sien, gaan hulle sê, die Here is met jou. Die Here is met jou. Halleluja. Is ons met mekaar? Ons gaan amper vir 'n landing. Hoofstuk 9, vers 9. Ek wil net hier so drie, net drie van 'n klomp verse uitlig van die profetiese. Hoor wat sê vers 9, verheug jou grootliks, o dogter van Sion, juig, verheug jou, juig, kyk, jou koning kom na jou, regverdig en 'n oorwinnaar is hy, nederig en hy ry op 'n esel, op 'n jong esel,
die vul van die eselin. Oh, come on, man. Hoe Jezus in Jerusalem ingegaan. Jou koning kom. Hoe staan aan die hoogste hemel? Amen. Het hulle uitgeskree, die kinders. Jou koning kom, maar hy ry op een donkie. Jou koning kom, maar hy ry op een donkie. Daai ene, ek wil net so vinnig uit hoofstuk 11, ook vers 13. Hierop sê die Heere vir my, gooi dit vir die pottebakker. Ek vat net een klein gedeelte. Die heerlijke prijs waarmee ek dier hulle gewaardeer is. God wat verkoop is. Gooi dit vir die pottebakker. En ek het die 30 sikkels silwer geneem en dit in die huis van die Heere vir die pottebakker gegooi. Jy gaan geskok wees om te hoor hoeveel profesie is dit in Jesaja. En hy het dit daar gegooi. Maar God wil my en jou vorm. God die Heilige Gees wil jou en my vorm. Maar die vorming gaan wees. Omdat hy verkoop is. Hy verkoop is. Hallo? Om vir ons sondes te sterf. Soos in, asof hy cheap is. He was made cheap so that we can be valuable. Hallo? He was made cheap so that we can be valuable. Hy is sonde vir ons gemaak, sê die skrif. Hy is sonde, die pottebakker het ons sonde gemaak, sodat die pottebakker ons kostbaar kan maak. God gaan ons hierdie openbaring gee. Ja, geen enigie nog. Hoofstuk 13 vers 7, hy is nog alles deel van die punt. Ontwaak o swaar teen my herder, en teen die man wat my metgesel is. Wie is die metgesel? Vader is die metgesel. Spreek die Here van die leerskare. Slaan die herder, en die sodat die skape verstrooi sal word, en ek sal my hand weer uitstrek oor die geringes. God kan sy hand uitstrek oor jou, want die herder is geslaan. Toe Jesus gevangen geneem is, het allemaal gevlug. En allemaal het gegaan. Kyk nou so in die evangelies wat sê, en die woord is vervul, soos wat gespreek is, dier die profete. Oké, daar is amper meer vir interessantheid, maar aan die andere kant is het vir my, om jou en my uit te daag, dat ons sal praat, wat in die toekomst gaan gebeur. En baie keer sonder dat jy besef, baie keer wil God jou so natuurlijk lei, dat jy eindelijk geskok gaan wees, dat wat jy praat, is die Heilige Gees. Wat jy praat, is Godse woord. Wat jy praat, is profeties wat gaan gebeur. So wees voorzichtig wat jy sê. Op een baie natuurlijke manier, sonder dat jy besef, kan jy praat wat uit die helheid is. Want die tong word uit die helheid aangesteek. Een vuur, een vernietigende, verterende, destructive fire. Sonder dit dat jy besef, praat jy goeikies wat in die helheid aangesteek is. Maar weet jy, hoekom? Want in jou tong is daar een mag, een krag. Nie net vir die dood, maar ook vir die lewe. Dat op baie keer op een natuurlijke manier, wat jy sommer net praat, al voel jou emoties dit nie eens positief nie. Wat jy praat, ten spuite van emoties, ten spuite van omstandighede, wat jy praat, en jy praat so absoluut, absoluut die wil van God. Jy praat so absoluut wat God sê, op een natuurlijke manier. Bewaar die kostbaarheid wat hier so is, wat God jou gegee, die instrument wat God gegee, om te kan skep, om te kan skep. Dood en lewe in die mag van die tong, die wat het gebruik, sal die vrug daarvan eet. Die wat hom nie ken nie, skryf neer op Spreuke 18 vers 21, ne? Oké, okay, daar gaan ons amper vir 'n landing. Hoofstuk 12 vers 10. Maar oor die huis van David en oor die inwoners van Jerusalem sal ek uitgiet die gees van genade en smekinge en hulle sal opsien, hulle sal kyk na my, hulle sal respek hê vir my, vir wie hulle deurboor het. Profeties. Ontzaglik profeties. Hulle sal opkyk na my, vir wie hulle deurboor het, en hulle sal oor hom rouklaag, soos een mens rouklaag oor die enigste seun, en bitterlik oor hom ween, soos een mens bitterlik ween, oor die eerstgebore kind. Daar sal een echte bekering wees. Daar sal een echtheid
van bekering wees. Wanneer God jou, wanneer sy geest van genade en smeking oor jou uitgestort is, geest van genade, sy geest wat jou in staat stel om een kind te wees, in staat stel om versoend te worden, in staat stel om soos een verlore seun terug te komen. Is dit nie die lied, Amazing Grace, how sweet the sound, that saved a wretch like me. Amazing, fantastische genade, fantastische instaatstelling deur God, dat ek as hierdie whatever gevat kan worden en een kind van die Allerhoogste kan worden. Wat een fantastische instaatstelling wat God mij gegeet om een kind te wees van die Vader. Ek sal uitgiet die geest van genade en smeking, daai gebed wat intens is, wat nie leefwoorde is, wat nie geuite woorde, nie een ruimpie is wat ek bid nie, maar van my hart. Wat sal gebeur? Hulle sal respect hê dan vir my, hulle sal opkyk na my. Vanuit die plek van nederigheid kan jy opkyk na hom. As daar nie nederigheid is nie, kan jy nie opkyk na God nie. Dis onmoontlik om op te kyk na God. In arrogantheid sal jy so kyk na die Seun, Jesus van Nazareth, sal jy so kyk, in plaas van opkyk na die Seun van God. Dit was die Seun van Nazareth, maar as toe die smeking, toe die Heilige Geest uitgegiet is, toe verstaan soveel, die wat om die herboor het, die 3000, en toe die 5000, en toe net die menigte, praat die skrif in Handelinge, toe hulle die genade sien, en sê, help ons Here, toe kon hulle opkyk, toe sit nie meer die Seun, die Jesus van Nazareth nie, toe sit Jesus, die Seun van God, nie die Seun van Josef nie. Hoofstuk 13, hier is so 3 wat ek saamgooi, vers 1, 9 en 14, hoofstuk 14, right, vers 1, in die dag sal daar een geopende fontein wees vir die huis van David en die inwoners van Jerusalem, teen sonde en onreinheid. Daar sal een fontein wees, wat God wil vir jou wil gee. So een skoon fontein vanuit jou geest, deur die Heilige Geest, wat spoel teen die sonde, teen die onreinheid, wat jou was. En vanuit jou sal daar een wassing kom. Met die woorde wat jy spreek, sal dit mense was, afwas dit wat verkeerd is. Maar daar sal een varsheid uit jou kom, een fontein van levende water. Die lewe wat mense uit jou drink sal vars wees. Kom ons sê, die lewe uit my sal vars wees. En ek kan varsheid vir mense bring. Te veel drink mense van wat ander mense sê, en dit is giftige water. Dis troebel water. Dis water waar daar goeikies in is wat jou siek maak. En die bitterheid, of die oordeel, of die skinner, of die goeikies wat hy ook kan praat, wat daar die ander man sy hart siek maak, want hy drink van jou lewe. In plaas van dat hy skoon is dier die Heilige Geest, skoon gewas dier die woord, dat die fontein vir ander mense lewe kan gee. So, ons praat hier so hoofstuk 13, 14 is die laaste hoofstukies van hierdie boek. Vers 1 sê, ja, geopende fontein, hy gaan oop wees. Teen sonde en onreinheid. Hoofstuk 14 vers 8. En in die dag sal daar levende waters uit Jerusalem uitvloei. Levende waters sal uitvloei. Dit sal vloei uit jou lewe uit. Nie die krag sal vloei, nie die bitterheid sal vloei, nie die allerlei gwaras, nie die moedeloosheid sal net daar wees, nie die negativiteit sal vloei nie. God se woord sal vloei, die levende fontein sal vloei. Amen. Hoofstuk 9, vers 9 van hoofstuk 13. Hulle sal my naam aanroep, en ek sal hulle verhoor. Ek sal reageer tot hulle woorde. Ek sal reageer tot hulle smeek. Dit wat jy sal bring voor God met jou woorde, God sal reageer daarop, met guns. Ek sal sê, dit is my volk. Hulle sal sê, die Heere my God. Wat sal jy sê? Die Heere my God. Kom ons sê dit. God sal sê, dit is my volk. Jy sal sê, dit is my volk.
daar sal hierdie dynamika wees. God sal sê, jy is myne. Dit wil sê, as jy myne is, ek beskerm jou, ek is lief vir jou, geef jou dit wat alles wat ek vir jou wil gee. Jy is myne. Dit is my volk. Hy wys dan en sê, jy is myne, jy is myne, jy is myne, jy is myne. En jy sal sê, die Here my God, die Here my God. Daar sal hierdie wisselwerking net wees. Dis wat God soek, dat jy en hy kan saamwerk, dat daar oop harte sal wees, dat het hierdie fontein sal vloei. Nie jy en die geest van bitterheid, daar sal wisselwerking wees. Jy en die geest van welis, daar sal wisselwerking wees. Jy en die geest van negativiteit, daar sal wisselwerking. Hy sal praat, jy sal praat, hy sal praat, jy sal praat. Daar sal... Maar hoor net, jy en die geest sal een wisselwerking hê. As het nie Godse geest is nie, gaan daar aan die geest wees. Maar iets sal met jou praat. En jy sal een wisselwerking hê tussen jou en een of ander geest. Mag dit deur Godse genade die geest van God wees. Dat is in jou en God, daar hierdie wisselwerking sal wees. Maar altyd met respect, die Here my God. Die Here my God. God sê, ek hanteer jou soos my eiendom, want jy is my eiendom. Hanteer my met respect, die Here my God. Mag Here kom en doen dit wat U wil doen, in en deur en oor ons lewens. Ja, Here, Vader, wat ek net hierdie laaste vers voor U wil bring. En die Here sal koning wees oor die hele aarde. En die dag sal die Here een wees. En U naam. Here, ons wil U aanbid, ons wil op U fokus. Dankie Here, dat ons kan weet, ons is U eiendom. Ons is kosbaar. U het ons gekoop met die bloed van U seun. Ons is kostbaar as ons kyk na die prys wat betaal is aan die kruis. Nie as ons kyk na ons eie lewe nie. Ag Here, dan wil ons met smeking kom eerder. Met ernstige intensiteit kom en sê, vergewe ons dit wat verkeerd is in ons lewens, Here. Maar dankie dat deur U genade, alleen deur U genade, ons kan wees, U kostbare eiendom. En dat U ons Here, ons God is. Vergewe ons waar ons nie met respect op U gefokus het nie. Vergewe ons Here waar ons nie gefokus het op die man en hom in ons sig gehou het nie. Die man, Jesus Christus. Die rolmodel in ons lewens. Heilige Gees, ek bid dat U elke boet, elke sis, elke jong man, elke jong dogter, dat U hulle gemoed sal arresteer, dat U die rolmodel sal wees. Die rolmodel sal wees, so dat een productiviteit losgemaak kan word oor ons levens. Vergewe ons Here vir goedjies wat ons dink ons was productief, maar dan was het glad nie productiviteit in U oor nie. Heilige Gees, help ons om vanuit die woord te verstaan hoe om productief te wees, volgens ons Vader se definisie van productiviteit. Dis ons begeerte. En dankie dat het een realiteit kan wees, hierdie kruis, hierdie genade, hierdie teenwoordigheid en inwonende geest van God in ons lewens. Ons loof U daarvoor in Jesus naam. Amen. Amen. Amen.